baie welkom saam met ons. Ons is bly wees hier. Is 'n voorreg om saam te kan wees. Voorreg om die naam van die Here te kan groot maak. Ons weet, dis 'n moeilike tyd waar ons is, maar U is hier en ons is dankbaar teenoor die Here vir die voorreg en ook ons inluisteraars waar jy ook al ingeskakel is. Ek nou sien daar so Leon Slabber daar, van Mosambik, ek dink hy's nou in die rand, U is baie welkom saam met ons, Johnny julle daar in Nieu-Seeland, baie welkom, regdeur waar jy ingeskakel is, ander julle aan die Kaap, Johanna daar in Weskus, so almal waar jy ook is, en U wat hier is, baie welkom. Mag die Here U baie ryklik seën. Ons is bevoorreg om nog te kan kerke, daar's kerke wat nie op hierdie stadium nog nie oop is nie, maar ek wil vir elkeen vir julle sê, baie welkom. Mag die Here U baie ryklik seën, so U kan regtig vir U gemaklik hou, soos U weet ek het vir U gesê is baie maklik wat U ook al, en hoe U ook al sit daar so, maak net gemaklik daar so. So ons is bevoorreg vanmôre om weer eens in die huis van die Here te kan wees, die naam van die Here te kan groot maak en al die eer en lof kom die Here toe. Ons wil spesiaal weet iemand mense wat baie gereeld inskakel, ons dink spesiaal aan Ansie aan Rooyen van Graaf van die Net, sy is in die hospitaal vir kanker, vra ons vir bid, Ansie ons sal vir jou bid, as jy inskakel is daar in die hospitaal ook al, ons gaan ook vir jou intree skakel gereeld by ons dienste in, en dan was ook vir Lindy en bid, spesiaal dat die Here ook by daai kind sal stilstaan, ook vir haar sal deurdra. Weet jy wat, ons kan net in hierdie oggend hier sê, net die Here kan ons help in hierdie tyd. Ons gaan deur moeilike tye, deur moeilike omstandighede, maar ons wil vanmôre vir u sê, weet jy wat, die Here is groter as jou en my probleme. Hy dra ons deur, hy beskerm ons, en ek wil vir u sê, baie dankie dat julle so saam met ons staan, saam met ons bid, saam met ons die Here vertrou, en ons weet net, ons is bevoorreg vanmôre, en weet u wat, baie mense gaan spyt kry, as hulle aan die einde van die reis kom of sê, hoekom het ek dit nie gedoen? Wie van u het nog nie spyt gekry? Ek het al in my lewe baie spyt gekry oor wat ek gedoen het of wat ek nie gedoen het nie, wat ek gesê het of wat ek nie gesê het nie. So iewers daar kom ons in 'n situasie. Maar ek wil vir almal sê baie welkom. Johnny, ek is so bly julle het ook weer vanmôre hier saam met ou mense hier gebring. Ag, ons is so bly julle is vanmôre hier. Mag die Here julle baie ryklik seën. Elkeen van u mag die Here u ryklik seën. Ek wil u vra, ons gaan saam bid. Wil u sommer saam met my staan? Net waar u is, dan bid ons net saam vra die seën van die Here oor ons diens vanmôre. En dankie vir Linda wat ons die dienste so opneem en Johnny daarbo en Kotie daarbo by die klankste. Baie dankie dat julle ook daar vir ons staan en vir ons help. Mag die Here seën. My orkes hierso. Baie dankie, ek is bevoorreg vanmôre om my oudste dogter hier te kan hê. Weet u wat, as ek dink by u staan, ons is so bevoorreg. Nou, as ek dink my jongste broer, my jonger broer, ons is net 3 kinders, ek het 'n broer wat ouer as ek en een wat jonger as ek is. Dink nou aan my broer wat jonger as ek, hy sou Dinsdag verjaardag, dan sou hy 70 geword het. Toe besef ek, as hy 70 word, dan is ek dan maar oud. Maar ek is nog reg aan die gang van die Here. So ek kon nie glo, ek dink my jonger broer wat jonger as ek word 70 Dinsdag, sou 70 geword het, maar hy is ook in my ongeluk oorlede. Maar vanmôre wil ek sê, weet u wat, ek en jy is bevoorreg. Ons is bevoorreg vanmôre om saam te kan wees. U wat vanmôre opgeoffer, u wat hier is vanmôre, mag die Here u ryklik seën. So u is baie welkom vanmôre om kalm en rustig te wees, want die Here gaan ons seën vanmôre. Ek is opgewonde van die seën van die Here wat kry. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, wat 'n kosbare, lieflike, wonderlike, goddelike voorreg het ons vanoggend om saam te kan wees, saam die naam van die Here te kan grootmaak, saam te kan bid, saam te kan sê die Here is goed en sy goedertierenheid duur tot in ewigheid. Sy trou en waarheid hou krag tot in die laaste nageslag. Dankie Here vir die voorreg wat ons het om te kan sê die naam van die Here is 'n sterke toren. Dankie vir die goedheid en die guns van die Here. Dankie vir 'n voorreg vanmôre om te kan bid.
Here, U ken elke hart, U ken elke storm, U ken elke begeerte, U ken elke verlange, U ken elke behoefte vanmôre. Ek wil bid dat U nou van hart tot hart sal beweeg. Ons inluisteraars, Here, wat hier kan wees, wat hier graag sou wou wees, bid ook vir hulle, Here Jesus. Here, soos net genoem, bid spesiaal ook vir Ansie van Rooyen, Here, in die hospitaal daar in Graafrein net, dat U ook by haar sal stilstaan. Here, ek bid vir Lindy Henninge, Here, ek bid dat U ook by haar stilstaan in hierdie oggend, dat hierdie môre 'n môre sal wees van antwoord, van gebed, van deurbraak, van genesing, van verlossing, van voorsiening. Here, ek dra vanmôre elke behoeftige vanmôre aan U op en bid dat die groote en wonderbare God, wat sy hand nie te kort is, sy oor nie te swaar is om te hoor nie, sal hoor, sal antwoorde, bande breek, kettinge verbreek. En Here, ons vanmôre sal sê, die Here het gehoor, die Here het geantwoord. Geloof sy die naam van die Here. Al die eer, al die lof en dank kom U toe. Word verheerlik in ons midde en ons sê vir U so dankie daarvoor om Jesus wille. Amen. Terwyl ons lekker gaan saam sing vir ons inluisteraars, jy is ook welkom om 11 by ons tweede diens in te skakel. By ons tweede diens, my broer en suster, gaan ek met U praat oor die seëninge van God. Die seëninge van God. So 11 se diens praat ons oor die seëninge van God. Vanmôre by ons eerste diens gaan ons praat oor spyt. Wie van julle het al spyt gekry? Spyt oor dit. Spyt oor dinge wat ek gesê het, spyt oor dinge wat ek gedoen het, spyt oor besigheid wat ek gedoen het. Dit is my luister, dit net ek. Spyt. Maar kom ons sing, heerlik saam. Gooi olie in die lamp vir my. Baie welkom, sing heerlik saam. Hallelujah.
Wat 'n voorreg vanmôre. Jonas, ons kyk, wat 'n voorreg het ek en jy vanmôre om in die huis van die Here te kan wees. Baie, baie, baie dankie. Gaan nou luister, ek net die mikrofoon saamvat. Ons het 'n spesiale versoek dat Gerda vir ons 'n lied gaan sing. Hierdie lied is my so kosbaar. My broer en suster, as ek sê, ek gaan vanmôre met u praat oor spyt. Kom altyd te laat. Kan ek vra wie van u was al spyt gewees? Spyt. Jammer. As ek maar net geweet het, Johnny, as ek net geweet het, wat ek vandag weet, so baie anders doen in 'n situasie wees, broer Ben. En luisteraar, as ek en jy maar net weet, ek glo nie daar's een mens wat nie al spyt is oor wat hy gesê het, gedoen en gedink het, of wat ook al nie. Skade berokken, dinge gedoen, vertroue gestel in mense in plaas van in die Here, teleurgestel. Families teleurgestel, gesinne teleurgestel, ouers en kinders en ouers, so regtig spyt, jammer. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, kind van God, vertrou op die Here. Plaas jou vertroue in die Here. Never failed me yet. To all our English-speaking listeners, I want to say this morning, put your trust in God. He will never fail you. He will never leave you. He will never forsake you. Keep trusting Him. He will carry you through. Kom ons luister na Gerda en Armee. Dankie nie. My ma het gevra of moes iets sê. En ek sit daar en speel en my gedagtes dwaal en ek wonder na wat gaan ek sê. En onmiddellik kom die woorde van Danny Swagger van gisteraaand se boodskap wat ons geluister het by my op. You must go through a test to have a testimony. You cannot have a testimony if you're not going through a test. En ek het eendag my grootste mentor wat ek in my lewe gehad het. En ek mis hom verskriklik baie. Kyk, as julle nou 'n kerk se dak wil gehoor, en ek gesien lig het en vuur gesien val, dan moes julle hom en my pa saam gesit. Hy was ook my pa se groot roomhuiseter. Om Johan te preek. Kyk daar, hierdie twee kom bid. En hy het eendag vir my gesê, Renet, as jy daai toets nie slaag nie, jy gaan vir hom skryf tot jy slaag. Jy kan maar weet, jy gaan daai toets oor en oor skryf, totdat jy hom slaag. So jy gaan daai test kry, maar voordat jy daai testimony gaan hê, gaan jy daai test skryf. En die Here, daar's 'n ding wat hulle sê, en hierdie geestelike toetse wat ons skryf, the Lord is silent. He will not give you the answers. Because it's a life test. He will be with you. He never said that He will forsake you. But He will trust your faith. Daarom wil ek vanmôre vir julle bemoedig, en dalk is daar net iemand wat luister wat moet hoor. You will have a test to have a testimony. Don't lose hope. Be encouraged. Van God is sterk,
baie dankie my kind. Dankie mamma. Bevoorreg, bewen om my dogter en ma te kan hoor. Ek wil vir sê, hierdie lied was my kosbaar. Sal daar nimmer meer gebroke harte wees. Weet jy hoeveel gebroke harte is daar vanmôre? Hoeveel mense is daar vanmôre wat deur storms, deur pyn gaan? Weet jy wat? Is so jammer. Dat Spyt kom altyd te laat. Daar is baie gebroke harte vanmôre wat so gesê ben, as ek van net geweet het dat ek anders opgetree het. Spyt. Jammer. Jammer.
Ek dink jy's die een wat luister, die een wat hier sit, die een wat inluister môre, wat nie kan sê, iewerster in my lewe, as ek spyt oor dit wat ek gedoen. My broer en suster, in Handelinge die 17de hoofstuk, die 30ste versie, God het dan die tye van onkunde oorgesien, en verkondig nou, aan al die mense, oral, dat hulle moet bekeer. Hoor nou mooi, omdat hy 'n dag bepaal het, waarop hy die wêreld in geregtigheid sal oordeel, deur 'n man, wat hy aangestel het, en hy het hiervan aan almal sekerheid gegee, deur hom uit die dode, en hoor nou mooi, op te wek. Hoor nou mooi, iewerster is daar iemand, wat jou kan help, om jou verlede te kan oorwin, om jou spyt, want hoor nou mooi, spyt maak 'n mens dood, teleurstelling maak 'n mens dood, teleurstelling vat jou vrymoedigheid weg, spyt, ek is jammer, weet jy wat, as ek maar net kan terugkry, as ek net kan daardie oomblikke terugkry, spyt, hoor mooi, hy sê, maar, toe hulle van die opstanding van die dode hoor, het sommige begin spot, en ander het gesê, ons sal u weer hier omtrent hoor. So het Paulus van hulle weggaan, maar sommige manne het by hom aangesluit en gelowig geword. Hoor nou mooi, my broer en suster, sommige, nie almal nie, hy sê sommige, ek gesê sommige, hoor nou mooi, preke gaan uit dag na dag, boodskappe gaan uit, vermaanings gaan uit dag na dag, verdien maar iewerster, luister iemand, ander luister nie, ander hoor nie, ander wil nie, weet jy mooi, terwyl ons die sange gesit het, so neergeskryf, toe ons die bruidegom kom, ek wil vanmôre vir jou sê, die koms van die Here is nader wat ek en jy dink, die koms van die Here is nader, maar weet jy wat, vandag nog, die kweerkootjie, he saves, he keeps, hy red nog, hy verlos nog, hy vergewe nog, hy dra nog deur, hy tel nog op, hy lig nog op, hy voorsien nog, hy onderneem nog, kom ons gee net 'n lofoffer in die huis van die Here, hy hoor nog, hy antwoord nog, liewe inluisteraar, ek wil vanmôre jou sê, hy ken nog jou storm, hy ken jou seer, maar vanmôre wil ek jou sê, moenie dat spyt te laat kom nie, draai terwyl jy kan. Ek het baie jare gelede ry agter 'n voertuig. Daai jaar het hulle sulke stickers agter op die voertuig gesit. En julle almal van ons ouer mense sien dat hierdie 'n sticker, daai 'n ding agterop, en toe daar ry agter 'n kar, te staan daar agter sy kar. Draai of braai. Draai of braai. So vanmôre wil ek sê, spyt is 'n goeie ding voor jy braai. Draai voor jy braai. Draai voor jy spyt kry. Spyt vanmôre, wil ek vir jy sê, is 'n verskriklike siekte, is 'n hartseer ding. En weet jy wat, baie keer hou spyt aan tot jy nie meer kan nie. Ek het dit al genoem, ek weet wat dit is. Ek het 'n saak gehanteer, ek het baie genoem, maar ek dink by hierdie boodskap moet ek dit weer noem. Ek weet wat dit is. Toe 'n vrou by kom en sy gryp my vas, sê pastoor, as ek net een keer kan kry, om te sê ek is jammer. Net een keer. Maar is te laat. Ek is so spyt. Ek is so spyt, pastoor. Al wat ek kom sê is te laat. Het is jammer, suster. Verskriklik beklei. Ek het dit genoem, ek moet dit noem op hierdie boodskap. Baie van julle het dit al gehoor. Verskriklik beklei. En gedrink en beklei. En gedrink en beklei. En dan staan die man op te stap by die deur uit. En sy het nog 'n paar ekstra drankies gevat. Sy sê toe uitstap, want nou is ek reg vir die tweede ronde van beklei, Johnny. Die tweede ronde. Sy sê toe uitstap, toe buitekant op die stoep kom, toe hy in sy nek, toe self opgaan. Spyt, pastoor. Ek is jammer, pastoor. As ek net, pastoor, as ek net een keer kan kry, net een geleentheid om te sê ek is jammer. Te laat. Te laat. Vanmôre wil ek vir jou sê, my broer en suster, hoor nou mooi. Die koortjie dikter sê, wat ons gesing het, ek is verlos, maar nie deur silwer of goud nie. Verlos,
deur die bloed van die lam, verlos deur die naam van die Here. Vanmôre wil ek jou sê, hy verlos nog, hy vergewe nog, hy red nog, hy breek nog bande, hy verbreek nog kettinge. Ek wil vanmôre sê, hy is en bly dieselfde Here wat nooit verander nie, wat jou help van jou spyt, wat jou uit jou omstandighede uittrek. Hy tel jou op en hy maak jou nog heel vanmôre. Maar daar's een voorwaarde. Kom voordat dit te laat is. Hoor mooi. Hy sê, maar sommige manne het by hom aangesluit en gelowig geword. Sommige, nie almal nie. Vanmôre is my boodskap hier. Dit gaan uit reg deur die wêreld. Vanmôre wil ek jou sê, sommige sal luister. Sommige sal doen. Sommige sal sê, Here, dankie vir 'n voorreg. Ek kan terugkeer, want hoor nou mooi, daar's 'n skrifgie wat sê, in terugkeer in rus lê julle heil. In stilwees en vertroue bestaan julle krag, maar julle wou nie. Vanmôre wil ek uit my hart uitroep, moenie dat spyt jou oorval nie. Moenie dat spyt na hierdie boodskap jou oorval nie. Ek sê die Here vergeef nog, hy breek nog bande, hy dra nog op, hy vergewe nog, hy tel nog op. Laat hy jou optel vanmôre, dat hy jou heel maak. Ek sê hy maak nog heel. Hy antwoord nog. Hy staan met reikals in 'n verlange. Hy sê, my seun, my dogter, kom, nou dat ons die saak uitmaak. Jy gaan deur 'n situasie, jy gaan deur 'n omstandighede, maar ek het vir jou uitnodig. Kind van God, kom. Liewe inluisteraar, kom. Hy staan gereed om jou op te tel. Hy staan gereed om jou te help. Hoor mooi. Hy sê lofsang aan koning Jesus. Vir hom wat gekom het, kan uitroep lofsang. O, prys die Here. Ek wil vir vanmôre sê, ek weet my Hemelvader leef. Hy voorsien, hy onderneem, hy red, hy genees, hy breek nog bande. Hy's hier om vanmôre vir jou te sê, wees stil en weet dat ek jou Here is, jou God is. En my broer en suster, luister wat sê Filippense 3 vers 14. Maar een ding, sê bietjie maar een ding? Maar een ding, sit jou hand op jou bors sê, maar een ding, ek vergeet die dinge wat agter is. Nou moet jy nie vir jouself lieg nie. Moet nie vir jouself nie, praat nou die waarheid. Here, hoor nou mooi, hou jou hand daar. Ongelukkig is daar baie dinge in die verlede wat ons nie kan vergeet of wil vergeet of gaan vergeet. Maar vanmôre praat die Here met jou en my. Maar een ding, Here, hoor mooi, ek vergeet die dinge wat agter is en ek strek my uit na wat voor is en jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Maar een ding, kan ek nog vergeet? Kan ek nog vergewe? Hou jou hand op jou bors, sê Here, help my om die verlede te kan oorwin, om die gisters en eergisters en die seer en die hartseer te kan oorwin. Luister mooi, jy is seer gemaak, jy kom deur storm, sê Pst Attie, jy ken nie my situasie nie, jy ken nie my omstandighede nie, ek is spyt, maar ek wil vanmôre vir jou sê, jy het 'n voorreg vanmôre sê, Here, ek vergewe en ek word vergewe, ek spreek vry en ek word vrygespreek. Ek sê my broer, my suster, as jy vergewe word jy vergewe, as jy vryspreek word jy vrygespreek. As jy roep word jy gaan. Ek sê moenie nie vanmôre hier uit kan met 'n spyt te sê as ek maar vanmôre na hierdie eenvoudige boodskap geluister het. Ek sê Here, ek kom na U toe en ek vra die Here om my te vergewe. Ek wil hê vanmôre steek net saam met my, liewe inluisteraar, ook jou hand op en sê Here, ek gee oor vanmôre. Here, U ken my hart. Here, U ken my omstandighede. Here, U ken my situasie. Ek wil vanmôre sê Here, ek het baie jare verloor. Ek het baie tye verloor. Ek het baie keer verloor om te sê ek is jammer. En Here, miskien is ek ook nie vergewe nie, as gevolg van omdat ek nie vergewe nie. Maar vanmôre bid ek Here, dat elke luisteraar, elke broer, elke suster, elke inluisteraar vanmôre sê Here, help my om te vergewe en om vry te spreek, sodat ek vrygespreek kan word en vergewe kan word. Here, ek bid nou vir elkeen wat inluister vanmôre, dat U by hom en by haar sal stil staan, begin
begin by my, Here, was my o lam van God, dat ek witter dan die sneeu kan wees. Vergewe ons, Here, reinig ons, help ons, en tel ons op, Here, en maak ons heel vanmôre. Ek bid, Here, dat U by ons stil staan, dat U by elkeen stil staan, en Here, dat U nou sal optel, en ek dank U, Here, dat ons vanmôre kan sê, ek is so bly, ek het 'n geleentheid en 'n voorreg gehad om vry te spreek en om vrygespreek te word. Dankie, Here, vir die kosbare liefde. Dankie vir die oorwinning vanmôre. Dankie vir die vergifnis vanmôre. Kind van God, daar's 'n dag en daar's 'n geleentheid en daar's 'n voorreg soos vanmôre. Maak jou hart reg met God. Liewe Jesus is die middelaar. Hy sal jou red as jy maar net wil kom. Hoor nou mooi. Ek gaan afsluit met die koortjie van die sanghuising. Die orkes asseblief. Hoor mooi. Maak jou hart reg met God. Hoe moet ek my hart reg maak? Here, ek is daar spyt oor 'n saak, maar vergewe my. Here, begin by my, ondersoek en jy soek my hart vanmôre. Here, dat ek kan vergewe, dat ek kan vryspreek. Here, help my, begin by my. Here, nie my broer nie, nie my suster nie, nie my man nie, nie my vrou nie, ek, Here, begin by my. Here Jesus, maak middelaar, help my vanmôre om te kan vergewe en om te kan vergewe word. Oh my God, ek wil U vra, liewe inluisteraar, wil jy dit saam met my sing vanmôre? Here, help my. Here Jesus, U is die middelaar, U sal my red. Ek kom vanmôre, net soos wat ek is. Ons, U waar U saam met die kerk is, ek weet is moeilik, maar wil U net saam met my staan en sê, Here, ek maak my hart vanmôre reg. Ek het vanmôre boodskap geluister. Miskien is dit dalk net vir my gewees. Liewe inluisteraar, miskien dalk net vir jou. Miskien gaan jy ons tweede diens mis om in te luister. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, hoor nou mooi, hy gee om vir jou vanmôre. Hy gee ag op jou vanmôre, sodat jy die seëninge waaroor ek net nou gaan praat, kan ontvang uit die hand van die Here. Luister mooi, sing dit saam met my. Prys die Here. Oh
wat elke hart ken vanmôre. Here, U wat elke broer, elke suster, elke inluisteraar se hart ken. Ek wil bid dat U by hom en haar sal stil staan vanmôre. Here, dat sy en hy hulle harte regmaak vanmôre, gereed maak. Here, dat hulle vanmôre sal kan sê, Here, dankie vir 'n geleentheid, vir 'n voorreg. Dankie vir vergifnis. Dankie vir vrymaking. Dankie vir verlossing. Dankie, Here, dat hy by elkeen van ons stil staan. Begin by my, Here. Was my, o lam van God, dat ek witter dan die sneeu kan wees. Bid nou, Here, vir elkeen wat inluister. Bid vir elkeen wat hier is vanmôre. Dankie, Here, vir vergifnis. Dankie vir oorwinning. En ons gee aan U al die eer. Here, al die lof. Here, daar's soveel verlore jare. Jy weet dat sy wasted years. En Here, vanmôre dank ons U vir 'n voorreg om te kan gehelp te kan word, opgetel te kan word. En ek eer U daarvoor in Jesus naam. Amen. Baie dankie, U neem U sit lekker. Ek wil ek moet net ons net daai woorde van wasted years is te reg met jy terug daar. Okay, daar's. Luister net mooi. Die woorde is op die skerm. Gaan ons moet sit. Daar's hy. Daar's hy. Ek dink, jammer gevraai weer, staan weer saam met die laaste ookie. Wasted years. Moenie dat hierdie the Lord is calling you. He's calling you from a life of wasted years. Hoor mooi, hy roep jou vanmôre om jou te help vanmôre. Sing hierdie ou ookie saam met my, dan sluit ons af.
Ons gaan ons nagmaal bedien vanmôre aan ons broers en susters hier in luisteraar. Ons het vir elkeen 'n broodjie en 'n sappie. En ek wil vanmôre vir julle sê, die Bybel sê, want so dikwels sal hierdie brood eet en hierdie beker drink, kom dat die dood van die Here. Wat? Totdat hy kom. Wanneer jy hierdie broodjie neem en hierdie beker, hierdie kelkie neem vanmôre, wil ek vir jou sê, doen dit tot sy gedagte. Sê, Here, dankie, U gaan ons deurdra. Ons gaan afsluit, net so saam bid, daarna gaan ons U bedien en dan gaan ons uit mekaar uit. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons het, om vanmôre te kan sê, dankie Here, dat U ons gehelp het, dat U ons weer opgetel het, dat U ons vergewe het, dat U ons deurdra. Dankie vir die kosbare bloed wat vir ons gesterf is aan die kruis van Golgotha. Dankie dat ons môre hierdie beker, hierdie brood en hierdie beker kan neem tot gedagtenis, want weet Here, U woord sê, totdat U kom. Miskien is dit dalk die laaste maal wat ons nagmaal gebruik, maar ek wil bid Here vir elke inluisteraar, dat U ook by hulle sal stil staan vanmôre. Here, dat U ook hulle sal ontmoet môre. En Here, waar ons hier gaan afsluit vanmôre, wil ek bid Here, dat elkeen wat hierdie broodjie neem en hierdie beker neem, sal weet ding doen tot eer van U liefde naam, sal weet, miskien is dit die laaste maal wat ek saam met my broer, saam met my suster hier op aarde nagmaal geniet het. Ek wil bid Here, seën die tafel, seën elke gedagte Here, elke woord, elke belofte wat vanmôre uitgaan het, in elke hart, en dat die liefde van die Here, dat die seën van die Here by elkeen en met elkeen sal wees. Here, ons bid dit in die mooi naam van Jesus, sê vir U so dankie daarvoor, om Jesus wille, amen. Net voor ons afgaan, baie dankie, ons inluisteraars, mag die Here U baie ryklik seën. Baie dankie ook dat U by ons staan met tiendes en offerandes en geldjies wat ons inbring, ons kerk se ligte laat brand. U wat inluister, baie dankie dat U ook by ons staan. Baie dankie my broers en susters, hier wil ek vanmôre sê, baie dankie. Mag die Here U baie ryklik seën. Amen.